Episode 4. Die stilte tussen woorde. Ek het altyd gedink God praat hard, met donderslae, met duidelike tekens. Maar toe ek stil geword het, het ek hom hoor fluister. Nie in mense nie, nie in musiek nie, maar in die ruimte tussen my gedagtes, in die asem wat ek vergeet het om te neem. Dis daar waar ek geleer het dat stilte nie leeg is nie. Dis vol, gevul met leiding, met vrede, met die stem wat nie skree nie, maar saggies rig. Ek moes eers moeg word vir verduidelikings voor ek wou luister, want stilte is nie gemaklik nie. Dis 'n spieël. En party dae het ek nie van my eie refleksie gehou nie. Maar God het my daar gehou, in die plek sonder geraas, want hy weet, waar daar stilte is, kan bedrog nie oorleef nie. Reis word stil en die waarheid bly staan. Ek het geleer dat ek nie alles hoef te sê nie. Soms is gehoorsaamheid net om te swyg. Nie omdat ek niks het of niks weet nie, maar omdat die Gees al klaar praat. Be still and know that I am God. Nou luister ek meer as wat ek vra, en is vreemd hoe vrede begin groei wanneer jy ophou om dit te probeer verstaan. Dis in die stilte waar woorde hul mag verloor en waarheid sy eie stem kry. Wanneer laas het jy jou stilte laat praat vir jou?